Naomi Julius en Susan Willemse. Welkom en dankie dat ek met julle kan gesels. Ek wil eerstens hoor van watter tak is julle? Verskillende takke. Verskillende. Ah, okay. Ja, sy gaan eers antwoord, want sy staan daar. Okay. Vat sommer my. Ja, dis moeilik, ja. Okay, nee. Ja, sorry. Ek is van Goed Verwacht, so 'n klein sendingstasie buitekant Piketberg. Ons is Gog, dit is ons tak se naam. Lekker. Ja, maar Ah, en Susan? Ek is van Blou Lelie tak in Belha. Ek woon in Ravensmead, maar ek werk baie lekker saam met Belha se mense, so ek is behoort in daai tak. Baie lekker. Nou dink julle daar's vanaand 'n bietjie toekennings. Dink julle julle tak, verwag julle 'n toekenning of twee vir julle takke? Toekennings, ek weet nie so nie. Ek weet net ons werk baie lekker en baie hard en baie mooi saam in ons tak. So as daar 'n toekenningkie uit gaan wees, dan gaan dit 'n verrassing wees. Maar selfs al is daar nie een nie, Al is julle daar werk nie een mooi nie, ons saam. werk nog altyd. Ons doen dit vir die gemeenskap, ons doen dit vir die gees, ons doen dit vir die saak. Wonderlik. Wat 'n oomblik van hierdie jaar se kultuurkuier staan nog sover die meeste uit vir jou? Dit is my eerste kultuurkuier, so ek gaan volunteer, hoe sê mens? Ja, Afrikaans? Hand opsteek. Nee, maak nie saak nie, sê Ek gaan volunteer. aanbied om volgende jaar weer te kom vir my tak. Indien nie, gaan ek self betaal om te kan kom. Dit is lekker, nee, dis baie lekker. Ja, was die sessies vir julle inspirerend vandag? Baie inspirerend. Ja, baie is gunsteling een wat uitgestaan het Eintlik miskien? almal, maar Dominee Jaco. Is dit? Okay. Nee, wonderlik. En Hoogtepunt vir my. En ons vanaand ook 'n bietjie vermaak. Wie sal julle graag op die verhoog wil sien as julle nou kon kies? Wie dink julle sal daar wees vanaand? Ek weet nie wie daar gaan wees nie, maar enig iemand. Enig iemand. Naomi sal sê wie sy. Ja. Ja, ek geniet elke oomblik. Vanoggend se mense wat spontaan opgestaan en dinge gesê het, soos wat vir my uitgestaan het is wat Christo van der Rede vanoggend gesê het. By the way, Christo en ek het saam groot geword. Ons was saam van sub A tot standaard 6 Sjoe. op skool. Maar wat hy vir my gesê het wat my baie inspireer is, ons moet die geskiedenis regstel en regskrywe. Want dit wat nou in ons geskiedenisboeke staan, is nie die volle waarheid nie. En ek sal wil leef om daarvoor te werk. En dit te sien want my agterkleinkinders kan nie nog altyd sit met 'n verdraaide geskiedenis nie. Ja, en soos Fraser Barry ook nog gesê het, daar's baie onvertelde stories. En dis net ons wat daai stories kan vertel. So ek stem 100% saam. Nou, baie dankie dat julle so klein stukkie van julle storie vir my kon vertel het. Ek waardeer dit baie. Lekker aand. Baie Geniet die aand. dankie, ja. Vir julle, dankie By dat the way, ons jy lyk genooi baie het. spef, né? As daar 'n dans gaan wees, kan ek Is nou reg. Maar moet jy uitstaan?